Hi, hey, goeie môre. Baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons 4de kwartaal. Ons kyk na die dood om te sterf en ons toekomshoop. En ons les vir hierdie week is les 6: Hy het vir ons gesterf. En ons les vir vandag vir Maandag 31 Oktober is 'n inleiding tot die kruis. Hierdie week se geheteksvers vind ons in Johannes 3 vers 14 en 15. En dit lees soos volg: En soos Moses die slang in die woestyn verhoog het, sowmo die seun van die mens verhoog word sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie maar die ewige lewe kan hê Johannes 3 vers 14 en 15 Ek lees weer En soos Moses die slang in die woestyn verhoog het so moet die seun van die mens verhoog word sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie maar die ewige lewe kan hê Johannes 3 vers 14 en 15 Kom ons open met gebed Hemelse Vader baie dankie vir nog 'n nagrus vir 'n nuwe dag, nuwe week en 'n nuwe les. Dankie, mos, Here, vir u gees wat ons elke dag in hierdie woord lei. Sal u asseblief ook weer vandag tot ons harte spreek. Ons bly dit in Jesus se naam. Amen. Ai, goeiemôre. Weereens baie, baie welkom. Ehm um, ek wil net u aanmoedig uh, om asseblief die duimpknopie te druk, hierdie uh, programma te deel met u vriende en baie dankie vir elkeen wat dit ook doen. As u nog nie 'n uh, lesboekie het nie, kan u dit op ons Facebookblad ehm um, elke dag word die lesse daarop gesit, kan u dit daarso kry, ook op ons webtuiste. Die skakels is hieronder in ons uh, besprekings die video se beskrywing ehm um, op YouTube en die skakels van ons webtuiste word ook op ons Facebookblad gevind. Of gaan Google net Sabbatskool les en dit sê jou vat oralster waar ons Uh, op sosiale media en op die webtuistes is. En daar kan u die les in PDF-vorm aflaai. Maar weer eens baie dankie vir almal se gebede, vir julle bydrae. Dit word regtig opreg waardeer. Kom ons gaan dan na vandag se les toe. Maandag 31 Oktober 'n uh, inleiding tot die kruis. Dan nou, hulle begin sommer dadelik hierso met die vraag: Wat was die reaksies van die disippels op Jesus se so voorspellings van sy eie lyding en dood? En wat behoort hulle reaksies ons te leer oor hoe gevaarlik dit is om die skrif verkeerd te verstaan. Nou hulle vra ons om kyk na Matteus 16 vers 21 tot 23 en dan Matteus 17 vers 22 en 23, Markus 9 vers 30 en 32, Lukas 9 vers 44 en 45. Ek gaan nie Lukas 9 lees nie, dis net er 'n herhaling van Markus 9. En dan Lukas 18 vers 31 tot 34. So kom ons kyk gou Matteus 16 vers 21 tot 23. Van toe af het Jesus begin om sy disippels te toon dat hy na Jeruselem moes gaan en veel van die ouderlinge en owerpriesters en skrifgeleerdes moes lei en gedood en op die derde dag opgewek word. Toe neem Petrus hom op sy en begin hom bestraf en sê mag God dit behoed Here dit sal u nooit oorkom nie en hy het omgedraai vir Petrus gesê gaan weg agter my satan jy is vir my struikelblok wantdat jy nie die dinge van God bedink nie maar die dinge van die mense. En dan Matteus 17 vers 22 en 23 en terwyl hulle in Galilea rond gaan het Jesus vir hulle gesê die seun van die mens sal oorgelewer word in die hande van die mense en hulle sal hom doodmaak en op die derde dag sal hy opstaan en hulle het baie bedroef geword. En dan Markus 9 vers 30 en 32. En hulle het daarvandaan weggegaan en verbygetrek deur Galilea En hy wou nie hê dat iemand dit moes weet nie. Want hy het sy disippels geleer en vir hulle gesê, die seun van die mens word oorgelewer in die hande van die mense. En hulle sal hom doodmaak en nadat hy gedood is, sal hy die derde dag opstaan. En hulle het die gesegde nie verstaan nie en was bang om hom uit te vra. En dan Lukas 18 vers 31 tot 34, en hy het die 12 by hom geneem en vir hulle gesê, kyk ons gaan op na Jerusalem en alles wat hierdie profete geskryf is sal aan die seun van die mens vervul word want hy sal oorgelewer word aan die heidene, eer bespot en mishandel word en op hom sal gespieg word en nadat hom gegeesel het, sal hulle hom doodmaak en op die derde dag sal hy opstaan maar hulle het niks hiervan begryp nie en hierdie woord was vir hulle bedek en hulle het nie verstaan wat gesê is nie Nou ons lees uit Fundamentals of Christian Education in bladsy 382 die volgende. Jesus was gebore om te sterf. En hy het geleef om te sterf. Elke tree wat hy geneem het, het hom nader aan sy groot soenoffer op die kruis van Golgotha gebring. Ten volle bewus van sy sending, het hy niemand of niks toegelaat om op daarvan te laat afsien nie. In werklikheid was sy hele lewe Inleiding tot sy dood op die kruis. Jesus het ook aan Nikodemus, het Jesus gesê in Johannes 3 vers 14. Jesus Moses, die slang in die woestyn verhoog het, so moet die seun van die mens verhoog word sodat elkeen wat aan hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Dis Johannes 3 vers 14 en 15. Nou Jesus het terwyl hy in Seria in Filippi was, hulle vertel wat met hom gaan gebeur al reg oorgegee gaan word dat hy gekruisig gaan word. Toe dit deur Galilea gereis het, het Jesus dit ook vrugsê in Markus 9 vers 30 tot 32 en toe hulle in Caesarea Philippi was, Matteus 16 vers 21. En ook gedurende sy laaste reis in Jerusalem in Lukas 18 het Jesus hulle vertel van sy dood en sy opstanding. Omdat dit nie was wat hulle wou hoor nie het hulle nie gaan luister nie. Hoe maklik is dit nie vir ons om dieselfde te doen nie. Dis nogal 'n interessante vraag. Omdat die Bybel miskien ietsie sê wat nie met ons ooreenstem nie. Wat ons dan ook moeilik om te glo. Ek dink baie baie mense doen dit. Kom ons kyk na die vraag aan die einde van die dag. Mense, veral God se uitverkose volk, het valse begrippe oor die eerste koms van die Messias gehad. Watter false begrippe is daar oor die tweede koms van Jesus vandag? Baie interessante vraag. Want daar's mense wat glo hulle sal sê maar die wederkoms het reeds gebeur. Jesus het alreeds gekom. Dit maak nie vir my so mooi sin nie. Want as Jesus alreeds gekom het, hoekom is daar nog steeds al hierdie sonde, hierdie haat en hierdie pyn en hierdie lyding? Uh, dit maak nie regsaam sin nie gans daai mense wat glo dat Jesus gaan in die geheim kom. Terwyl die Bybel sê elke oog gaan hom sien, elke oor gaan hom hoor en die nasies gaan rou bedry vir hom. Maar dit is ook daar word ook geleer hoofsaaklik in ons Christen-Protestante kerke oor die wegraping. Daar gaan eens 'n wegraping wees. Uh die Here gaan sy kinders kom haal en hulle gaan verdwyn. Soos daai film Left Behind. Uh so ook 'n uh, uitbeeld dat daar gaan sekere mense weggeraap word en die volgende dag gaan mense sê, "Hi, wat het nou gebeur? Euh waar's my vrou nou? Iewes sieklik een." En hulle baie nie bemin of wat nou aangaan nie. Dit is glad nie wat die Bybel leer nie. En nou uh, dit is 'n uh, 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 ietsie waarna ons in die toekoms gaan kyk. Maar net so soos wat hulle 'n miskonsepsie gehad oor die eerste koms, het het die kinders van God 'n miskonsepsie oor sy tweede koms en dit gaan baie onnodige lyding tot gevolg hê. En baie mense kan uit die geloof val. En glo ek gaan nou die gloofhetsvalks volg daarvan. Ehm uh, dit het al van tevore gebeur waar uh gebeur het 'n profesie, 'n tydsprofesie in die Bybel verkeerd verstaan is. Die tydsprofesie was reg geweest, maar wat sou gebeur het is verkeerd verstaan en baie mense het op te val gekom. Ehm uh, sodat dit is belangrik dat ons moet leer om te glo wat die Bybel vir ons sê. En sal sê die Bybel iets wat Wat sou be a sameskry? Die Bybel is se verkeerd nie. Ons is verkeerd. Kom ons lê dit af met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir vandag se les. Here waar ons kon sien, Here, dat U altyd ons wil voorberei vir wat kom. Dat U ons nie onbewus laat vir dit wat voor die deur lê nie. Soos wat U U disipels ingelig het. Here lig U ons ook in oor die laaste dag gebeure, oor die tweede koms. Maar Here baie keer word ons mislei en U het dit ook voorspel Here dat dit gaan gebeur. Dat baie gaan aan U naam kom en sê dat hulle U is. Dat daar baie valse profete sal opstaan. Hemels Here help ons asseblief om U woord te studeer, U woord te ken, sodat ons nie as gevolg van 'n tekort aan kennis mislei en verlore kan gaan nie. Dit was hier baie baie dankie vir hierdie lesse. Dankie vir hierdie nuwe dag. En Here help ons asseblief om 'n getuie vir U te wees in Jesus se naam. Amen. Daar's baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het. Weer eens baie dankie vir julle gebede en Here ondersteuning. Tot volgende keer. God se regte seën.